Goeiedag. Ons is vandag by dag 31 van die Vreemdeling tot Volgeling reeks. Ek lees graag vir jou uit ons skrifgedeelte. Dis Efesiërs 2 vers 19 in die Nuwe Lewende Vertaling. Daar staan: Julle is dus nie meer uitlanders of bywoners nie, maar medeburgers van hulle wat aan God behoort. Ja, julle is lede van God se huisgesin. Wanneer ek my al in ander lande bevind het, kon ek nie help om die skerp werklikheid te ervaar daarvan dat ek nie 'n burger van daai land is nie. Dit was ook duidelik dat die mense om my baie bewus daar was dat ek daarvan was, dat ek 'n toerist is en nie aan hulle land behoort nie, nog voordat enige iemand iets gesê het. Paulus maak in hierdie skrifte duidelik vir ons dat ons nie so hoef te voel nie, of ons hoef nie soos toeriste te voel in God se koninkryk en tussen sy mense nie. Ons word letterlik wetlike burgers van sy koninkryk. Wanneer hierdie burgerskap 'n realiteit vir jou raak, verander jou perspektief. Jou aandag is skielik nie meer op die dinge wat tydelik is en net dit wat om jou aangaan in hierdie wêreld nie, maar op sy ewigheid en ook op die dinge wat hy vir jou beplan en hoe hy jou lei. Jy begin dan selfs so bietjie soos 'n toerist lyk in hierdie wêreld, want jou fokus is op 'n ander plek en jy straal sy liefde en sy vrede uit. So ek wil jou vra vandag, soos wat jy jou dag aanpak, dink bietjie oor die keuses wat jy maak en hoe dit weerspieël dat jy 'n burger is van die koninkryk van God. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U kruis my burgerskap verander het. Help my om elke dag so te leef met geloof, integriteit en hoop. Amen.